om die onsigbare hemelse woning raak te sien. Wat jy vandag om jou sien, is nie al nie. Dank die Vader daarvoor. Ons is maar mense wat as mense kyk en net kan sien wat ons kan sien. Ons sien hoe die uiterlijke mens vergaan weens ouderdom of ziekte. Ons sien hoe die tentwoning van ons bestaan deur tyd en omstandighede verweer en skeure opdoen. Ons besef hoe onvoldoende dit eintlik is, soos 'n veewagters tent wat van bokhaar gemaak is en in uiterlijke weersomstandighede in uiterste weersomstandighede in die woestyn vergaan. Ons sien die pyn en die lyding wat met die aftakelingsproses gepaard gaan. En dan eendag, wanneer ons weer kyk, is die tentwoning nie meer daar nie. Dan het die stormwind dit weggeneem. Is dit dan al? Het ons net hierdie lewe met sy gebreke en sy tekortkominge wat uiteindelik op die dood uitloop? Nee, vir ons as gelowiges is daar 'n ander werklikheid, 'n maar. Ons lees uit 2 Korintiërs hoofstuk 4 vanaf vers 16. Om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaarkry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby, maar dit loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref en wat ewig bly. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare is tydelik, maar die onsigbare ewig. Ons weet dat wanneer ons aardse woning, wat maar 'n tent is, afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God, en dit bly ewig staan. Net so werklik as die sigbare, net so werklik is die onsigbare 'n werklikheid vir die gelowige. God self het die onsigbare aan ons bekend gemaak. Soos wat byvoorbeeld 'n televisiebeeld vir jou die wêreld van die noordelike halfrond in jou eie sitkamer indra, so bring die woord van die Here 'n ander werklikheid in ons huidige sigbare werklikheid. Deur sy Gees maak hy hierdie woord bekend. Nie net in ons verstand nie, maar ook in ons harte. Deur sy Seun uit die onsigbare in hierdie sigbare wêreld te stuur, word dit vir mense moontlik om die onsigbare raak te sien. Deur die geloof in Jesus Christus sien ons wat glo. Ons sien nie net die sigbare nie, maar alreeds die onsigbare. Al vergaan ons uiterlik, word ons innerlik dag tot dag vernuwe. Al ervaar ons swaarkry in hierdie lewe, is dit maar gering in die wete dat dit vir ons uitloop op 'n heerlikheid wat alles verre weg oortref en wat ewig bly. Al word die tentwoning afgebreek, weet ons dat ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dit is 'n woning wat nie deur mense hande gemaak is nie, maar deur God, en dit bly ewig staan. Dink so daaroor. Die skeure in die tentwoning word die openinge na die ewige onsigbare woning by die Vader. Wanneer daar nog nie skeure is nie, dan is ons heeltemal tevrede met die tentwoning. Maar naarmate die skeure groter word, word die prentjie van die tentwoning, van die ewige woning vir die gelowige, al hoe groter werklikheid. Ons roeping in hierdie wêreld is om die onsigbare, wat ons uit genade sien, al hoe meer in hierdie wêreld sigbaar uit te leef. Dis ons voorreg om in die sigbare wêreld die onsigbare te begin verkondig aan hulle wat nog nie kan sien nie, of aan hulle wat opgehou het om te kyk. Kyk daar. Voor in die trekpad is die eindbestemming. Ek gaan daarheen. Kom saam met my. Die Here in sy ewige woning is daar. Goeienag.